O, dit is kos. Ja, goed. Moedertaal, denk ek, is een van die goeders. Net om jou boodskap in jou eie huistaal te kan oordra, denk ek sal een van die hoofredes wees. En soos ek sê, die kultuur, die... Ek weet nie, Suid-Afrikaners is lekker mense. Is nie net vir my familie en my vriende nie, maar my erfenis, my taal, my kultuur is hier in Suid-Afrika. Die mense. My mense. My taal, my geloof, my kultuur. En ek is trots daarop. Maar op die einde van die dag is Suid-Afrika die beste plek om te wees. Ek is lief in my land. Ons land is nie stikkend nie. Kyk, dit kan verbeter, maar ons kan dit herbou. Dis 'n ding wat my pa ook altyd vir my gesê het van seun, jy moet trots hê vir jou land en mense sal veg vir jou land tot op die einde toe. En dit is wat hoe ek ook voel oor Suid-Afrika. Ek is hier om te bly. Ek is 'n kind van Afrika. En dis waar ek gebore is. Ons wortels lê diep en ek dink altyd die Vrystaat rooi grond is in my bloed, dis onder my naels, dis net so deel van my as enigiets anders. En ek dink in 'n praktiese sin, ek het nie 'n paspoort van 'n ander land nie. My paspoort is groen. Daar's nêrens anders waarheen ek wil gaan as om hierso te bly en hierso te bou nie. Die gees van die mense. Maak nie saak hoe mense oor mekaar voel nie. Ons land kan eintlik altyd saam staan op die einde van die dag. Ek wil hier bly. Ek wil dit beter maak en ongeag wat aangaan, dis my land. Ek is hier gebore, ek is hier groot gemaak en ek sal nie op enige ander manier wil groot word nie. Ek glo dat daar hoop is vir Suid-Afrika. Ek dink ons mense gaan op 'n stadium ook saam staan en besef dat ons land wil herbou. Ons het in Suid-Afrika geleentheid om soveel groter goeders te kan doen as om 'n besoeker in iemand anders se land te gaan wees. Of jy moet besluit of jy moet bly of gaan, sou ek sê dit hang af waar die Here jou plaas. Soos hy jou in Suid-Afrika, dan vat ons hande en ons herbou hierdie land.